Die Moskou Circus is in Kaapstad en as een specifieke vertoning wat my aandag getrek het en dit is 'n lyfknoper. Dit is een specifieke toertjie wat hy gedoen het wat ek gedink het, jessie, maar ek het self so 'n bietjie van 'n party trek wat ek wonder of dit iets is om oor circus toe te skryf. So ek het 'n bietjie die lyfknoper gaan vra, is dit iets, is dit nie iets? You said, so you have to stretch these muscles to make it bigger and better. You have to stretch these muscles. Okay, this is going to take some years of experience. It's nice. Can you see? Yeah.